Geweldige reën in Lekker Namibië. reën. Ja, Irene, so dit is nou omdat daar baie hy's nou by so hy's nou naby die 7 of nou al oor die 7, 7.26 en dis nou van al die reën daar in Angola. So dit beweeg so af en in Cuvelai gebied in die riviere wat opstyg, praat ek nou so met my hande. Ek is jammer. In elk geval, natuurlik is daar ek wil net ook wys dat die hidrologie verslag sê ook die hoogste vlak was 8 meter. Hy is nou nog nie daar nie, maar hy was in 2011 was hy actually 8 meter. En natuurlik is daar gevolge, jy het vloedwaarskuwings, so hulle het reeds vloedwaarskuwings uitgereik vir al die gemeenskappe langs die rivier. Nou daar is reeds skole word reeds daardeur geraak. Van die, ek dink ons het stories ook gedoen van lodges wat verspoel het. So 80 skole wat tans toe is, wat 30.000 leerlinge raak, maar hulle sê ook die vlak is besig om te daal. Maar die reenseisoen is nog nie verby nie, so ons hou dit op. Gelukkig is die skole nou in elk geval toe.